Hi everyone, morning. Welcome to Kids Church. This is Almo. My name is Cornel. This is Nicholas. And that is Eva. And as you know, this is King Judah. Hi King Judah, say hi to the kids. Ooh, King Judah, there's something on your nose. Ooh. There's iets op jou neus. There's a verkleur mannetjie. Jy kan hom optel as jy wil. There's a verkleur mannetjie. Op King Judah se hand. En soos julle kan sien, hy het sy kleur verloor. So ons gaan vandag in kinderkerk iets doen met hierdie verkleur mannetjie. So kom saam met ons, hou hom net mooi vas King Judah dat hy nie val nie. Kom saam met ons kinderkerk toe en dan verduidelik ek vir julle. Welkom in ons klas julle. Ek gaan eers 'n paar vrae vir die maatjies wat wel vandag hier kan wees en dan gaan ons begin met ons baie spesiale verkleur mannetjie les. Alraight, julle, wie van julle kan vir my sê wat mis julle die heel meeste van kinderkerk? Wie wil eers te sê? Almal. Om ons maatjies te sien. Eva sê om haar maatjies te sien en van Jesus te leer. En om van Jesus te leer. En jy, Nicholas? Nicholas sê hy mis het om met al sy maatjies te speel by kinderkerk. Alraight julle, so vandag gaan ons begin met ons verkleur mannetjie lesse. Ons gaan 'n hele paar lesse doen oor verkleur mannetjies. Heel eerste om mee te begin gaan ons 'n game speel. Is jy reg Amo? Alraight, so wie ken hierdie game? Pass the parcel. Ek seker die maatjies by die huis ken ook hierdie game. So elke maatjie gaan 'n beurt kry om 'n stukkie papier af te haal. Is julle reg? Oké, okay. Heel eerste gaan ek begin. So ek hierdie kleur goud gekry. En ons gaan leer van die evangelie. En die evangelie beteken the good news. Die evangelie beteken die goeie nuus van Jesus. En die heel eerste kleur van die evangelie is goud. Waaraan laat goud jou dink, Amo? Treasure. A treasure, ja. En waaraan laat goud jou dink? Geld en sterre. Weet julle geld? Weet julle waaraan laat goud my dink? Goud laat my dink aan 'n kroon. So heel eerste as jy dink aan die evangelie van Jesus, beteken dit God is die koning. En in Johannes 3 vers 16 sê dat God het die wêreld so lief gehad dat hy sy enigste seun Jesus vir ons gestuur het sodat ons nie hoef dood te gaan nie, maar sodat ons die ewige lewe kan hê. Alright. So alles begin altyd met God. Die evangelie en die goeie nuus almal begin altyd by God, die koning van alle konings. So heel eerste gaan almal. So hierdie kleur is swart. En waaraan laat swart julle dink? Die duivel, ja. Skelms, vuil, modder. Die swart, as ons aan die evangelie van Jesus dink, laat die swart ons dink aan sonde. En wie van my kan, wieke van julle kan vir my sê, wat is sonde? Sonde is as jy lelike goeders doen. Okay, Eva sê sonde is as jy lelike goed doen. So sonde is basies enige iets wat jou weghou van God. Enige iets wat jy verkeerd doen, as jy dalk nie luister vir mamma of pappa nie, of jy is dalk lelik met jou maatjies, of jy jok, of jy steel, of jy slaan. En die Bybel sê, in Romeine 3 vers 23 sê dit, almal van ons het gesondig en is ver van God. Nie net ek nie, nie net almal, Eva en Nicholas nie, maar al die maatjies is ver van God, as ook die mamas en die papas, as ook die konings, as ook die presidente. So die probleem is God in die hemel, julle kan ons onthou hierdie was goud. God bly in die hemel, maar sonde almal kan nie in die hemel ingaan nie. So nou het ons 'n probleem. So jy kan hierdie vir ons oopmaak asseblief. Wat is hierdie kleur? Rooi. En waaraan laat dit julle dink daar by die huis? Vier. Oké. Okay. Dit laat my dink aan bloed, aan Jesus. Is dit wat jy dit sê? Aan Jesus se bloed. So die volgende kleur van die evangelie is rooi.
En rooi beteken, ons, ek en jy, moes eindelijk doodgegaan het vir die sonde wat ons gedoen het, maar God was so lief vir ons, so wie het hy gestuur om vir ons dood te gaan? Jesus. In 1 Korintiërs 15 vers 3 staan daar, Jesus het vir ons sonde gesterf. So dit beteken, hy het ons pakslaa gevat, nee Omo? Jy hoef nie die pakslaa te gekry het vir jou sonde nie, Jesus het die pakslaa gekry. Alright, so dit is waarvan die rooi staan, die bloed van Jesus. En nou is dit jou beurt om oop te maak. Wat kom volgende? En wat is hierdie kleur? Wit. En waar laat die wit julle dink? Een muur. Okay, mens kry een wit muur, ja. As jou sonde skoon is. So hierdie wit, die volgende kleur van die evangelie almal, is wit. En dit laat ons dink aan wanneer Jesus jou sonde vergewe het. Handelinge 16 vers 31 sê, God het ons sonde vergewe, so dan mag jy nou hemel toe gaan. Jy is nou skoon gewas, want Jesus het vir jou gesterf. So dit is die volgende kleur van die evangelie, is wit. So kom ons, almal, jy moet nou weer oopmaak. Nee, kom ons kyk, wat is die volgende kleur van die evangelie? Almal, wat is hierdie kleur? En wat woon laat groen julle dink? Na gras. Gras, ja. En wat nog? Wêreld. In die wêreld, okay. Wat van plante en blomme en bome? En gras moet groei. So die volgende kleur van die evangelie is groen. So ek en jy, wanneer ons hart vir Jesus gegee het almal, en God het ons vergewe vir ons sonde, en ons mag nou sy kind wees, dan moet ons ook groei. So, kom ek verduidelik vir jou, hoe jy kan groei is in die volgende 5 maniere. Hou gou jou hande so. Die heel eerste duim is, die heel eerste vinger is jou duim, en hy is 'n baie sterk vinger. Kyk, hy vat omtrent jou hele hand op. So die heel eerste ding wat jy moet doen om te groei, is om vir jou mama en papa elke dag te vra om vir jou die Bybel te lees. Alright. Die volgende vinger, dis die wysvinger, hy wys op na God, en dit sê vir jou om elke dag met God te praat en om te bid, sodat jy kan groei. En die volgende vinger, hy is baie lang, sien jy, hy is die langste van al die vingers, en hy staan uit bo al die ander vingers. So ek en jy, wanneer ons vir Jesus ken, moet ook uitstaan, ons moet anders wees, en ons moet vir ander mense vertel van Jesus. En aan hierdie vinger, wat is sy naam? Die ringvinger. En hy is 'n baie swak vinger. So, jy gaan nog steeds foute maak as jy 'n kind van God is, maar solank jy vir Jesus jammer sê, sodat hy jou kan vergewe. En dan hierdie vinger, wat noem ons hom? Pinkie. Jou pinkie. En hy is die kleinste vinger, maar probeer gou jou pinkie beweeg op sy eie. Kan jy hom op sy eie beweeg? Kyk, al my ander vingers beweeg as ek my pinkie ook beweeg. So, hierdie vinger beteken, jy kan nooit alleen op jou eie aangaan en vir Jesus volg nie. Dit beteken, ons moet saam met ander gelowiges kerk toe kom, en dus hoekom dit so belangrik is om ook kinderkerk toe te kom, sodat ons kan groei. Alright, o ja, ons moet nog iets oopmaak. Kan ek dit nou oopmaak? Ek het amper vergeet. Ag, mama se beer. Okay. Wat dink julle is hier binne, maatjies? Wat denk jy sê binne, Oma? Blauw. Nope. Nee, een boksie met goeders in. Okay, wat? Okay, maaikies, ek hoop julle kan sien, hier is nog iets hier binne. En dit is nie lekkerkies nie, dit is nog kleure. Want dit is die kleure van die evangelie, Oma. En wat beteken evangelie? Goeie nuus, dit beteken die goeie nuus. So, ek gaan vir elkeen van julle 'n balletjie gee. En daar gaan ons probeer onthou, wat is al die kleure van die evangelie? Ok, jy kry rooi, jy kry groen, jy kry goud, ek kry swart en ek kry wit. Right. So, heel eerste begin ons by om, wys gou jou kleur vir die camera. Ok, dit is goud. En die eerste kleur van die evangelie is God die koning, wat ons allemaal gemaakt het en wat vir ons baie lief is.
En toe, die volgende kleur van die evangelie is swart. En dit staan vir? Sonde. Enige iets wat ons weghou van God. En ons het een groot probleem, want sonde kan nie saam met God gaan nie, want hy is heilig. En dan, die volgende kleur is? Rooi. En waarvoor staan die rooi? Bloed, Jesus se bloed. Okay, so God het 'n plan gemaak. Hy het sy seun gestuur om vir ons te sterf, sodat ons saam met God in die hemel kan kom. En die volgende kleur, is wit. En die wit staan vir God, Jesus wat ons skoon gewas is, en wat die woord sê, dat as jy in Jesus glo, dan mag jy saam met God in die hemel wees. So dit was jou heeltemal skoon. So met ander woorde, jy kry eintlik 'n heel nuwe lewe, die wit. En dan jy het, wat se kleur het jy? Groen. So die groen staan vir? Groei. So as ons vir Jesus ken en ons het besluit om hom te volg, dan moet ons ook groei elke dag. En hierdie is mos ons hand wat verskillende goed vir ons wys van groei. Ek wonder of die maatjies by die huis vir ons kan sê. Ons moet elke dag hierdie onthou. Alright maatjies, baie dankie dat julle ons kom join het vandag vir Kinderkerk. Dit was baie lekker. Ons hoop julle het iets geleer van die verkleermannetjie klas. En ons hoop dat terwyl ons leer van die verkleermannetjie elke week, dat hy ook sy kleer gaan terugkry. Want hy is op hierdie stadium eintlik baie bruin en ons wil hierdie verkleermannetjie moet vol kleur wees, net soos al die evangelie kleure. So as julle by die huis vir ons kan sê wat al die kleure is, as jy nou vir jou mamma en pappa kan sê, as jy kan onthou, dan sal ons baie trots wees op julle. So baie dankie dat julle kom kuier het en ons hoop ons sien julle weer volgende Sondag. Bye. Bye.